op een bos. Ga jy maar, gaan net hier na. Kijk die zwarte. Left hand. Ik zie die dan. Ik zoek een gele dress. So, deel van hierdie jaar se toer 2023 Thundertour in KURUMAN by Mokala Mall. Sê baie dankie vir julle. Baie mooi karre. Jy sal dit kry op YouTube. Okay. Kom hulle almal. So ek maak hierdie bruine dress of so kom. Dit is 'n taxi vir $1. Baie lekker. Dankie vir almal wat kom kyk het. Dankie vir die Thundertour. Hierdie jaar in KURUMAN kom stop het. En dankie aan GloriaSpares vir die snacks en vir die reël van die parking. En dankie aan Mokala wat hulle plek vir ons beskikbaar gemaak het. Sodat ons hier kan stop en lekker kan uitstal. Dankie. So,
Partykeer het ons maar net 'n paar unieke cars. Camaro. Daar sit ons met 'n Skyline. Dis 'n Hemi. Dan hierdie ouetjie. Laas jaar op die Thunder Tour gesien. Yes, thank you. Laas jaar op die Thunder Tour, full Lumina onderstel. Seats, dash, alles. 5 minutes. Past. That says 3. Yeah, leave it off past. That's just announced. Mooi Mercedes'e. Porsches. Altyd 'n treat om te sien. Altyd 'n treat om te sien. Coyote. Master. So ek hou van die blou. Baie mooi kleur. Wonder of hy C10 kom ons kry nie weer die slegte idees nie. Nou al die. Luminas. En hierdie een is al gedekoreer. Hierdie een is al op elke jaar op die toer. Obviously sal 2020 en 2021 missing wees. Want COVID. Yes, hierdie Camaros. Verskriklik mooi karre. Hel, hulle is mooi. Obviously myne. Wat nou certified is. Lekker.